Alright, hierdie een is nou vir die dames. Hierdie is die kombuis. So letterlik, jy loop van 'n mat af en dan gaan jy na vinyl toe. Hy kom met 'n dishwasher, met 'n stoof wat verskriklik kwaad is. As jy hom aanswitch, dan word hy rooi. So onmiddellik. So ja, dis die stoof. Al die stowe het 'n mikrogolf wat bo is. Nou jy wonder hoekom werk dit so? Want check hierso. Hy het 'n luggie wat aankom onder die mikrogolf en hy het 'n extractor. So die mikrogolf het 'n extractor ingebou en ja, hy gaan buitentoe. Daar's 'n pyp. So sit hom af. Doen hom af. So lig hy af. So dis hoekom die mikrogolwe bo die stowe is. 'n Massiewe yskas. Hierdie ding kan, ek weet nie, hy kan wat 6 liter se bier vat en weet 4 dosyn se eiers en al die melk en alles. So hulle doen nou 'n ding met hulle whole milk hierso. Alles anders is gemors. Maar ja, jy kan sien hierso. Irish butter, Irish butter, ja. Die yskas is 'n bietjie leeg nou, maar anyway. Vrieskas, hoender, mince. Ja. En dan het hulle laundry. Hierso het hulle 'n tuimeldroër, en hierso het hulle 'n wasmasjien. Lekker vet groot wasmasjien, lekker groot tuimeldroër en hier is waar jy al jou laundry en goeders doen en dan natuurlik die switchboard. Hulle switches sit kant om. Moenie vra hoekom nie. Vir die electrician mensies, dis wat dit alles doen. So dis die situasie. Daar's ons eetkamertjie. En dis hoe dinge vir nou gemerk. So die lyntjies is baie hulle is smal. Die switche binne in die kombuis sit 'n hulle is die enigste switches wat 'n dingetjie het wat jy hom aan en af kan skakel, soos ek hom nou af het. En daar is 'n ding wat sê reset en dis dit. So ek neem aan dit as jy maar 'n mixer of wat ook al hier gebruik, doen jy jou ding. Hierdie is 'n gevaarlike ding. So daai switch daar, daar binne is daar, ek dink as jy bene soos hoenderbene en goeders het, gooi jy dit daarin en dan vreet dit die hoenderbene op en jy flush dit af. So ja, as jy daai ding aanswitch. Oh, ek dink jy moet jou vingers daarin sit nie. Ek weet nie. Ek gaan uitvind wat dit is. Maar anyway, en dan onder die kas, baie spasie om te pak. Oor die algemeen lekker baie spasie om goeders te pak. En ja, eintlik nogal heel cool. So, ek weet nie of nie elke ou kom nie. Hierdie ene kom met die washer and dryer binne in die huis. Die ander plek wat ons nog gekyk het, moet jy soos 500 meter loop en jy moet 3.50 $3.50 betaal. En dit beteken dat jy, as dit sneeu, ja, dan loop jy buite en jy gaan doen jou laundry buite. So as jy 'n plekkie kry, hopelik kry mens een met die wash and dryer binne. Maar dis hoe ons in 'n lyk, so ons is was seker maar lucky geweest. So ja, dit is hoe alles lyk. Fireplace. Jy mag nie, volgens die reëls mag jy nie 'n kers binne light sonder om hulle te vra nie. Maar jy kan letterlik petrol gebruik om hierdie ding in die brand te steek. So moet ek nie vra nie, ek weet nie. Okay.